Jy luister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie met gasheer Ryk van die Kerk. Jy luister na RSG Geldsake met Ryk van die Kerk. Jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Goeienaand en hartlik welkom by vanaand se program. Nou, Suid-Afrika betree nou met mening die rapporteringsseisoen en 'n magtom JSE genoteerde maatskappy het pas begin om resultate bekend te maak. Nou, die vlak van winsgewendheid van hierdie maatskappy is altyd 'n goeie aanduiding van wat in die ekonomie aangaan, veral in sekere bedrywe. En ons gaan vanaand na 3 van hulle kyk: Harmony Gold, Woolworths en Cashbuild. En veral Harmony's resultate het die oog gevang, want die groep het 'n rekord dividend verklaar. Dit het omtrent R6 miljard wins gemaak in net 6 maande. En dit het ook gesê dit gaan omtrent R8 miljard inpomp by sy Mponeng myn. En dit hoop om hierdie myn lewe te gee tot 2044. Nou, die Mponeng myn is die ou Western Deep Levels, die diepste myn in die wêreld. En Harmony het dit in 2020 vir so R4,5 miljard gekoop. En toe was daardie myn basies op sy laaste bene, so daar is baie groot verwagtings van hierdie myn. Dan gaan ons ook kyk na die inligtingsreguleerder in die land wat sy stem dik maak teen 'n maatskappy in Pretoria wat gemors e-posse aan mense stuur. Hulle het 'n afdwingingskennisgewing aan hierdie maatskappy gestuur. Nou, Suid-Afrika het baie streng wetgewing om mense se inligting te beskerm, soos die wet op die beskerming van persoonlike inligting of die Poppy-wet, maar daar is steeds baie besighede wat kansse vat en ek gaan met advokaat Colin Weapon gesels. Hy is lid van die inligtingsreguleerder. En dan soos op elke Woensdag kyk ons na die kriptobedryf en vanaand gesels ek met Christo de Wit oor Bitcoin wat vandag deur die vlak van $60,000 gebars het. Dis die eerste keer dat 'n Bitcoin meer as dit kos sedert 2021. En toe dit laas in 2021 gedoen het, het dit bykans die $70,000 vlak bereik. So dit het was nog 'n stewige loopie na die tyd. En ek gaan met Christo daaroor gesels. Maar kom ons kyk eers wat het op die markte gebeur, en die insetsel word geborg deur Finbond Groep Beperk. Kontak hulle op 0860442211 Finbond Groep Beperk. Henko Kreer sit soos gewoonlik reg, maar Henko, ek kyk na hierdie skerm en daar's vir my baie rooi op. Hallo Ryk en goeienaand aan elke luisteraar. Ja nee Ryk, regtig hierdie skerm is bloedrooi vandag. Wêreldmarkte is erg onder druk vandag gewees en die Dow Jones, die S&P 500 en die Nasdaq tans elkeen so wat 0,3% swakker en soortgelyke prentjie in Europa met die FTSE 100, die Duitse DAX en die CAC 40 elkeen 0,5% laer. Die JSE het vandag 'n bietjie meer as dit verloor en sluit 1,3% laer op 72.205 punte. Die nywerheidsindeks was 1,4% af. Die hulpbronindeks het 2,2% laer gesluit en die finansiële indeks het 1% teruggesak. Van die groot maatskappye wat maar swaar gekry het vandag was Anglo wat 3% swakker gesluit het. Naspers het vandag 2,6% teruggesak en Prosus 2% laer. En FirstRand en BHP het elkeen 1,5% verloor met AB InBev en Standard Bank elkeen 0,8-0,9% swakker. Ander maatskappye wat ook laer gesluit het, was die MTN groep wat 6% teruggesak het. Pick n Pay hou maar net aan verloor en het ook vandag 6% verloor. Woolies het 5,5% laer gesluit. Sasol, DRD Gold en Implats elkeen 3,5% swakker en Sibanye-Stillwater sluit 2,5% laer. Aan die positiewe kant, Afrimat en Bytes het vandag elkeen 3,5% stewiger gesluit. AECI, Mondi en Resilient het elkeen 2% gewen en Spar het 1% hoër gesluit. Dan op die kommoditeitsmark is die goudprys $2,032 per fyn ons, platinum is $880 en palladium $925. Die prys van Brent ruolie staan nou op $82.50 per vat. En vandag verloor die rand wat dit gister gewen het en verswak met amper 1% teenoor die dollar, die euro en die pond. Jy betaal nou R19.27 vir 'n Amerikaanse dollar, R24.37 vir 'n Britse pond, R20.87 vir 'n euro en R12.50 vir 'n Australiese dollar. En soos jy gesê het, Ryk, Bitcoin vaar skitterend en verhandel nou teen $61,200 en dit is R1,2 miljoen. Dan laaste die plaaslike staatseffekte, die R186 verhandel nou teen 9% en die R209 verhandel nou teen 11,9%. Henko, baie dankie. Johan Gous is hoof van adviesdienste by Sasfin Wealth. Hy sit hier langs my in die ateljee. Johan, ja, hier is regtig
ek weet nie of mense nou met 'n paar slegte dae 'n tendens noem nie, maar die beurs is regtig onder druk en ons is al amper 5% af sedert die begin van die jaar. Goeienaand Ryk. Ja nee, het is nie 'n goeie week gewees sover nie. Is nou 3 dae wat dit maar sukkel gegaan het op die plaaslike beurs en ek dink nog steeds het dit bietjie te doen met hierdie sterk Amerikaanse ekonomie en wat dit beteken in terme van rentekoersverwagtinge. Ons het nou weer vandag het ons gesien daar was die tweede skatting vir die laaste kwartaal van 2023 vir die Amerikaanse ekonomie en daai skatting het ingekom op 3.2% teenoor die aanvanklike skatting van 3.3%. So klein bietjie swakker as aanvanklik verwag of wat hulle geskat het, maar dis nog steeds baie sterk groei en dit kom op die rug van die 4.9% groei in die derde kwartaal van laas jaar. So hierdie Amerikaanse ekonomie bly sterk en dit maak dit al hoe moeiliker om te sien dat die Federale Reservebank in Amerika baie gou rentekoerse gaan verlaag. Ja, maar ek dink dit is ook maar miskien veilige hawe, baie ontleikende markte sien wat in Amerika aangaan, miskien is dit weens die onsekerhede in die res van die wêreld, is dit maar waar die bergingsopsie van keuse is. Dit is so, en hoekom ek daai punt sal koop Ryk as jy gaan kyk hoe onderdruk die rand is op die oomblik. Jy weet, gister nog in die vroeë oggendure vanoggend net oor die R19, toe ons op 'n stadium vanmiddag 12:00 R19.30 gaan draai en nou is ons weer terug by 19.26. Dan 'n paar ander interessante nuusgebeurtenisse. Die Please Call Me sage gaan nou na die Grondwethof toe. Korrek, Ryk. Ja, Vodacom het vandag aangekondig dat dit die Appelhof se uitspraak wat hom beveel om R20 miljard aan die Please Call Me skepper Nkosana Makate te betaal gaan beveg. Nou, Vodacom het nou vandag 'n sens boodskap wat hy basies uitgestuur het. Nou die sens is natuurlik die JSE se nuusdiens en daar in hierdie boodskap het hy gesê dat Vodacom appel gaan aanteken teen die uitspraak by die konstitusionele hof. En verder aan het hulle gesê dat hulle verantwoordelike korporatiewe burger van Suid-Afrika is en dat hulle definitief die regstelsel respekteer en nie wette wil breek in Suid-Afrika nie, maar hulle het na oorweging van die uitspraak en die bevel van die Appelhof tot die gevolg gekom dat sekere aspekte van hierdie saak Ryk nie met die gees van die wet strook nie en dat die uitspraak en opdrag fundamenteel foutief was, wat nogal 'n sterk stelling is. Nou maar Vodacom voel dat hierdie uitspraak vele van die kwessies tussen die twee partye en die bewyse wat tydens die saak gelewer is, geïgnoreer het of misgekyk het. En nou die Appelhof aanbeveel dat meneer Makate se span se model gebruik moet word om die bedrag wat aan hom verskuldig is te bepaal. Nou Ryk hierdie model het daarop gedui dat gebaseer op die 5% aandeel in die R205 miljard wat Vodacom verdien het vir hierdie diens oor 'n 18 jaar periode dan op hierdie R20 miljard te staan kom. En nou net om dit in perspektief te plaas Ryk, R20 miljard is dubbel wat Vodacom jaarliks spandeer aan sy netwerk. En dan basies net, jy weet, Vodacom het ook dan net gewaarsku in sy verklaring dat die impak van die Appelhof se uitspraak wyeer implikasies vir Vodacom Suid-Afrika en die Vodacom groep het en ook vir Suid-Afrika as 'n beleggingsbestemming en dat dit werknemers en ook die belastinginkomste vir die staatskas en ook infrastruktuurspandering negatief kan beïnvloed. Ja, R20 miljard is inderdaad baie geld. En dan nog die stryd tussen die Franse televisiegroep Canal Plus en MultiChoice gaan nou in 'n gereguleerde omgewing in. Daar moet nou 'n aanbod kom vir MultiChoice se aandeelhouers. Ja, baie, maar dit is nie so eenvoudig nie Ryk. So ja, Suid-Afrika se oorname reguleringspaneel het nou vandag aangekondig dat hierdie Canal Plus met onmiddellike effek 'n aanbod moet maak om die aandele van MultiChoice wat hulle nog nie besit nie te koop. Nou dit is nou nadat Canal Plus as MultiChoice se grootste aandeelhouer aangebied het om die res van MultiChoice se aandele teen R105.11 te koop. Nou tydens die maak van die aanbod het Canal Plus so wat 31.67% van MultiChoice se aandele besit, maar kort daarna toe 35% daarvan besit. En hierdie 35% het nou veroorsaak dat Canal Plus nou 'n aanbod vir die aandele moet maak nadat MultiChoice die aanvanklike R105 aanbod verwerp het op grond van die feit dat MultiChoice gevoel het dat daardie aanbod nie die werklike waarde van MultiChoice weerspieël nie. So nou moet Canal Plus volgens die vereistes van die maatskappywet
nuwe aanbod maak. En Kanaal Plus sê egter dat hulle dink nie dis nodig nie, want as jy gaan kyk na MultiChoice memoranda van inkorporasie, dan sê dit dat buitelandse maatskappye nie meer as 20% van MultiChoice mag besit nie. Maar met hierdie siening het die oorname reguleringspaneel toe nou nie saamgestem nie. Die insetsel is geborg deur Finbond Groep Beperk. Kontak hulle op 0860442211 Finbond Groep Beperk. Finbond Groep Beperk bied 'n gewaarborgde opbrengs op vaste termynbeleggings. Verdien 11% nominale rente per jaar op 'n 5-jaar termynbelegging van R1 miljoen of meer. Geen inisiasie of administrasie fooie word gehef nie en rente kan uitbetaal of gekapitaliseer word. Belastingvoordeel is gekoppel aan ouderdom. SMS RSG na 30635 of e-pos deposito by finbond.co.za. Finbond Groep Beperk. Jou bondgenoot deur dik en dun. Vir die belangrikste sakenuus, skakel in op RSG Geldsake. Harmony Gold is die grootste goudprodusent in Suid-Afrika. Dit bedryf 10 myne en een van hulle is die Mponeng myn in Carletonville, wat die diepste myn in die wêreld is. Harmony het ook bedrywighede in Australië en Papua New Guinea. Die groep het vandag winssyfers vir die 6 maande tot einde Desember aangekondig en in die tydperk het die groep net minder as 26 ton goud geproduseer. Die wesensverdienste spring met 230% tot 5,9 miljard rand en die direk het 'n tussentydse dividend van R1,47 per aandeel verklaar. Dit is 'n rekord tussentydse dividend. Beyers Nel is Harmony Gold se bedryfshoof. Beyers, baie welkom by die program. Dit lyk vir my na 'n maklike bedryf, die goudmynbedryf. Dit het julle R843,000 gekos om 'n kilogram goud te myn. En toe gaan verkoop julle dit vir R1,14 miljoen. So julle maak so 'n wins van R300,000 per kilogram en dan het julle nog 26,000 kilogram goud gemyn ook. So dit gaan lekker in die goudmynbedryf. Goeienaand Ryk en goeienaand aan al die luisteraars. Definitief nie so maklik nie Ryk, maar ons het tydiglik goeie momentum op ons operasies en gepaardgaande met 'n stewige goudprys en 'n 11% verhoging in ons graad meestal van die hoë graad myne af het ons natuurlik 'n baie goeie operasionele vertoning vandag aangekondig waaroor ons baie opgewonde is. Ja, ek sê dit natuurlik kies in die tand want dit is baie op en af in die mynboubedryf en baie keer as die omgewing regtig ideaal is daar baie keer bedryfsprobleme en baie keer as die pryse laag is dan sukkel die myne vreeslik. So dit is maar 'n op en af bedryf. Maar ek wil gesels oor die Mponeng myn se produksie. Dit was ook 30% hoër. Is natuurlik een van die ou bekendste myne in Suid-Afrika. Harmony het dit in 2020 van Anglo Gold Ashanti gekoop en as ek reg onthou was die prys omtrent R4,5 miljard. Daar was sprake dat die myn se lewe baie kort gaan wees, maar nou gaan julle nog heelwat belê in hierdie myn en sy lewe verleng tot 2044. So julle het nog baie geloof in hierdie myn. Vertel ons van hierdie belegging. Inderdaad, Ryk, ons het die myn gekoop in 2020, soos jy sê, en op daai stadium het die myn 'n redelike kort leeftyd gehad, en as jy kyk na Harmony se model, jy weet, ons het dit al oor en oor in die verlede gedoen, dat ons myne opkoop en herinvesteer in die myne. So toe ons in Mponeng spesifiek gekoop het ons dit nie gekoop net vir die kort lewe wat daar huidiglik was nie. Ons het ook natuurlik studies gedoen om te kyk hoe kan ons die myn se lewe verleng. En dit is wat ons vandag na die mark toe gebring het. Dis 'n R7 biljoen projek oor omtrent, die meeste van die geld sal oor 8 jaar spandeer word. En dit is soos jy sê, om hierdie myn wat 'n baie hoë graad ondergrondse myn is, se lewe te verleng van 7 jaar na 20 jaar toe. So dis 'n projek wat al ons kriteria waarvolgens ons kapitaalbestedingsprogramme meet, hy voldoen aan al daai kriteria. En natuurlik het ons raad ons ook ondersteun en ons het vandag die projek aangekondig as deel van ons tussentydse resultate. So baie opgewonde oor die uitbouing van daai projek se lewe. Maar wat presies beteken dit? Gaan hy nog dieper gaan as die 4 km wat hy tans is? Of is dit nuwe infrastruktuur wat jy moet bou? Waarvoor gaan hy geld gebruik word? Ryk, dit is 3 verskillende, of inteendeel 4 verskillende areas wat ons gaan uitbou op die projek, waarvan 2 areas 'n verdieping is van die myn. En soos jy sê, die myn is 4 km diep, en ons gaan daai gedeelte so, nie vreeslik baie dieper nie, maar so 270 meter dieper maak, om wat ons noem die VCR reef, die Ventersdorp Contact Reef op die ooste kant en die weste kant van die myn,
met aparte nuwe infrastruktuur ontsluit. En dan gaan ons ook die Carbon Leader Reef, wat 'n reef is, of 'n rif is wat saam met die VCR in daai area voorkom, gaan ons ook ontsluit deur hierdie projek. Maar die Carbon Leader Reef sit op baie hoër op die myn. Met ander woorde, dit is nie diep onse nie. So ja, dis 'n verdieping van daai diep myn, nie noemenswaardig nie, net 270 meter en ook ander projekte hoër op in die infrastruktuur. So ons is baie gemaklik op daai dieptes. Jy weet, ons het die vermoëns en die kapasiteit in ons mense en die skills, soos die Engelsman sal sê, Ryk, om op daai dieptes veilig en volhoubaar te kan myn. Ja, en ek neem aan daar is dan nog baie goud daaronder om te myn. Ja, daar is 'n groot hoeveelheid goud nog onder hierdie infrastruktuur wat ons huidiglik voorstel met hierdie projek. So daar sal natuurlik nuwe tegnologie en verdere studies ook moontlik wees later aan. Maar vir nou fokus ons op hierdie 3 miljoen onsse wat ons ontsluit met die vaardighede wat ons het vir met die projek wat ons vandag aangekondig het, Ryk. Ja, en is ook lekker om te hoor dat daar nog belê gaan word en dat hierdie myn nog vir ten minste vir meer as 20 jaar lank nog ordentlik gaan produseer. Julle het ook bedrywighede in Australië en Papua New Guinea en hoe doeltreffend of hoe goed hierdie plaaslike myne se produksie en kostes vergelyk dit met wat die myne opgelewer het in Australië en in Papua New Guinea. Is daar nogal doeltreffendheidsvoordele hierso in Suid-Afrika? Ja, nee, ek dink verseker so. Ons het nie 'n operasionele myn in Australië op hierdie stadium nie, Ryk. Dit is 'n projek wat ons nog moet bou, maar ons het 'n operasionele myn in Papua New Guinea en ons is al vir 20 jaar in Papua New Guinea. Dit is 'n oopgroefmyn wat ons daar myn, so die kostestruktuur van daai myn is natuurlik anders as die ondergrondse myne wat ons in Suid-Afrika myn. En met die grootste gedeelte, 90% of so van ons produksie kom huidiglik uit Suid-Afrika uit. So wat ons sê in Suid-Afrika, jy weet, het ons die grootste gedeelte van ons kostes is lone en ons het langtermyn loonooreenkomste met ons vakbonde. En dit maak ons kostes in Suid-Afrika voorspelbaar. Jy weet, en ons weet wat dit gaan wees en daarom kan 'n ou rondom dit werk. Natuurlik in Australië waar ons die projek bou, is daar redelike hoë vlakke van inflasie en ook 'n geveg vir vaardighede daarso wat arbeidskostes bietjie opstoot. Maar op hierdie stadium, jy weet, is ons redelik gemaklik met waar die kostes is en jy die marges aangehaal, jy weet, in die openingsgedeelte van hierdie gesprek, jy weet, redelik gemaklik met waar ons nou is met ons kostes en dan die prys wat ons kry vir ons metaal. Beyers, baie dankie vir jou tyd. Dit was Beyers Nel van Harmony Gold. RSG Geldsake met Moneyweb. Elke week tussen 6 en 7. Die kleinhandelgroep Woolworths het vandag tussentydse winssyfers vir die laaste 6 maande van verlede jaar aangekondig. Die groep se omset uit sy voortgesette bedrywighede wat basies die Australiese besigheid David Jones uitsluit wat verlede jaar verkoop is, het met 5% tot 37,5 miljard rand gestyg. Die wesensverdienste was 7,5% laer op R2.03 per aandeel en die direksette dividend van R1.48 per aandeel verklaar. Roy Bagatini is die uitvoerende hoof. Roy, thank you so much for joining me. Your results you have reported are not really comparable with the previous periods as you have sold David Jones last year. But still, there seems to be a lot of headwinds, mostly from consumers who are under pressure, and Woolies, of course, targets the most affluent segment of consumers, and it seems that even the rich people are feeling the pinch. You know, as you said, I mean, our reporting periods to date have always been with David Jones in the base. That's now gone, and so we now have what we define as our continuing operations, our businesses excluding David Jones, and the results we're talking about today are really those businesses. It's true to say that when we look at the macro environment, it's been tough, and it's tough for us here in South Africa, and it's tough for all the retailers in Australia, where consumer confidence is probably its lowest level since the financial crisis back in 2009-10. So it is tough. In our case, though, we're also coming off a very high performance period. Last year was our record performance. You would remember we declared record dividends, record earnings, etc. So it's a very high base we're comparing ourselves to. But notwithstanding, I think consumers are under pressure, disposable income is under pressure, and that does sort of play through to what we see for traffic and footfall in our stores. But what is important is if you look at our South African business, right? I mean, we grew our profits by 10%.
And in this environment, really, I think a really respectable or very commendable sort of outcome. Our teams have done a great job at doing that in a very difficult environment. The food business is by far the biggest business within the group. It generated 2/3 of the group's revenue and nearly 60% of pre-tax profits during the period. But Checkers is also playing in that market, and it's starting to target the higher income level clientele, and they believe they are taking market share. Do you agree? Well, I mean, I think the numbers are probably the thing to look at, and I think facts are really what speak for themselves. I mean, I can certainly tell you that what Checkers do is different to what we do. We don't have the same strategy as ShopRite. Our strategy is much more quality sales, quality revenue, quality growth, and profitable business. I think they might well outperform us in terms of sales growth, but I think you need to look at whether those sales actually convert into profit margins and ultimately into returns. Our food business has had a particularly strong 6 months. Our like-for-like sales has, in fact, the fastest growing in the sector, which would tell you that we therefore are taking share. I mean, there's other players, obviously, in the sector, so they really, in a way, donate share. And so we're all aware of that, and some of them are a little bit more sort of stressed at the moment, and you've seen some of those headlines. But our foods business is a very high return on capital business. We generate around just shy of 60% return on capital, which is 3 to 4 times higher than anyone else in the sector. It's a remarkable business, and it's growing. Our margins are higher than anyone else in the sector, and our gross profit margins have grown, and no one else's has in the sector. And that's all because of a number of the initiatives that we have around efficiencies and pricings. And all of this notwithstanding impacts of load shedding. We're very clear on who we are and what we're doing, and that's what we're focused on. We're not obsessed about what the others out there are trying to do. One of the key strategies of Woolworths is the cold chain, where you can transport foodstuffs refrigerated or kept cool for throughout the whole supply chain, from the tree virtually to your fridges in the shops. Has that been difficult to achieve given the load shedding we've seen over the last few months, the significant load shedding, especially at the end of last year? We are very committed to quality, as you know, and therefore the cold chain is a key component in delivering that. We have that 8-minute rule that no product, from the moment it's actually farmed and packaged all the way through logistics, all the way into our stores, if it's out of the cold chain for more than 8 consecutive minutes, we actually remove it. And we actually put it into our sort of food charity channels and our food bank channels and so on, but it's not available for sale in our stores. Our commitment is very strong around doing that. We've been having this cold chain advantage for a long time, so we've already invested very significantly in generator capacity. All our stores, even before load shedding, had this sort of capability and capacity, and we've obviously sort of improved on that during the process of load shedding. It costs us to keep these going, but our commitment to quality and the trade-off we make there is absolutely important for us. And it is a differentiator. Most of our product that we sell is what we call fresh, relative to some of the other brands in the market. For us, that's a big differentiator. So keeping the product fresh and maintaining the quality standards is an important differentiator. Your fashion business generates around 20% of the group's revenue and 30% of pre-tax profits, but the business has treaded some water during the period. And I think the clothing business in general in South Africa is tough going. How do you see the performance in the context of what's happening in the country, and what do you foresee for the future? Yeah, I mean, I think there are two pieces to that, Greg. I think there's clearly the context, as we spoke about earlier, the challenging macro context, the environment's tough. But we're on a bit of a turnaround strategy with that business, and we sort of laid out the things we're doing to get the business back to where it needs to be. Our EBIT margins were around 6.5% just 3 or 4 years ago. We're out now north of 12%. So we've been very focused on the underlying profitability, the underlying financial health of that business as we've continued to turn it around and grow. We have a lot of what we call self-help. One of our big challenges is getting the right product in the right quantities, in the right sizes into the stores. And that's been a perpetual challenge with us and going back a long time. We're really focusing on that because we see that as a self-help opportunity to really shift the top line, notwithstanding the context. But overall, I mean, I think a reasonable result. We're not entirely satisfied with it. We'll never be entirely satisfied with a business that doesn't move forward in a more accelerated way. But what's been very important is to get the foundational stuff right. So a lot of the heavy lifting's been done, and now we can focus on growth going forward. Ons sal dit daarmee los. Roy, dankie vir jou tyd. Dit was Roy Bakatini, die uitvoerende hoof van Woolworths. Ja, Johan, hy sê hulle is nie heeltemal gelukkig daarmee nie. Ek dink lyk met die mark was baie ongelukkig. Die mark Woolies aandeleprys vandag 5.3% af.
tot R63.40 en dis nog steeds baie goedkoper as Shoprite byvoorbeeld. Die prys-verdienste-verhouding van Woolies is 15.8 keer en Shoprite staan op 22 keer. Is korrek, 5% daling wys hier dat die mark se verwagtinge bietjie beter was as wat ons nou gehoor het, maar nog steeds. Jy kyk na 'n verbruiker wat sukkel, jy kyk na beerdkrag, jy kyk na die ketting wat ons het waar daar blokkades is in terme van die hawens ensovoorts en jy kyk na die omgewing en jy sê 10% winste nog steeds nie sleg nie en hulle bly gefokus op kwaliteit en op hulle operasionele vermoëns en daai twee goed dink ek onderskei hulle van die ander kleinhandelaars. RSG Geldsake met Moneyweb, jou betroubare bron vir sake en beleggingsinsigte. Cashbuild is die grootste kleinhandelaar van boumateriaal en verwante produkte in Suidelike Afrika. Die groep besit 320 winkels deur sy Cashbuild en P&L Hardware handelsname en dit teiken veral die sogenaamde bakkiebouers, mense wat hulle eiendomme wil verbeter en klein ontwikkelaars. Die groep het vandag winssyfers vir die 6 maande tot einde Desember bekend gemaak. Die omset was so 2% hoër op 5,8 miljard rand. Die wesensverdienste val egter met 24% tot 120 miljoen rand. Die direksie het 'n dividend van R3.25 per aandeel verklaar. Etienne Prauser is op die lyn, hy is Cashbuild se finansiële hoof. Etienne, baie welkom by die program. So julle omset het basies die pas markeer, maar julle wins is 'n kwart minder. Dit lyk of dit regtig moeilik gaan in hierdie bedryf. So ja, dit is moeilik daar buite. Soos jy sê, markeer die pas op die toplyn en kostes groei, maar se gevolg van die kostedruk in Suid-Afrika en so voort, so dit het ons winsmarge onder druk gesit. Dit verteenwoordig nou nie in die wesensverdienste nie, maar die afskrywing van P&L se goodwill of die klandisiewaarde van 137 miljoen het ons regtig wel seer gemaak en dit op 'n eendag ons verdienste afgedruk met 98%. So in dese het P&L se afskrywing die cashbuild restant van die wins wat ons gegenereer het ten volle uitgewis. Ja, maar dit is daarom 'n rekenkundige verrekening van daardie klandisiewaarde. Dis dan nie 'n kontant ding nie, maar op bedryfsvlak, hoe dit op bedryfsvlak gevaar as mens nou hierdie snaakse rekenkundige dinge buite rekening laat? Ja, as die afskrywing uitsluit, dan is die bedryfswins 29% af. Nou dis verteenwoordig in die markeer pas soos jy genoem het, in omset en die kostegroei wat in totaal 7% was uitsluiting van die afskrywing weer eens. En ek dink daai 7% is bietjie hoër as inflasie, maar as ons kyk na ons bestaande winkels, het hulle koste gegroei met 5%, wat altyd ons interne maatstaf is vir die winkels om te groei, want jy het hierdie inkomste wat elke jaar met 6 tot 7% wil eskaleer, jy moet jou mense meer betaal, so die koste teen 5% is ons gemaklik mee, maar ons moet die revenue line druk. Soos my kinders sê, dis nie die eerste keer dat ons hierdie fliek kyk nie, ons het nou al die afgelope paar dekades gereeld gesien dat daar 'n hele paar jaar is van swak ekonomiese groei, inflasiedruk, groot druk op verbruikers. Ons het dit gesien hier net na die 2008 finansiële krisis hier rondom 2010 rond. Ons het dit gesien in die vroeë 2000s net nadat ons die internasionale internetborrelkrisis gesien het toe daai borrel gebars het en ook in die vroeë 90s. Julle word direk geraak deur letterlik die kontant in mense se sakke om geld te bestee om hulle eiendomme te verbeter of om dit te bou. Hoe vergelyk hierdie situasie waarin ons nou is met die vorige tydperke waar ons ook gesien het dat verbruikers so onder druk was? Ja, die mark waarop ons spesifiek fokus in 2008, 2013 daar rond, was nie so blootgestel aan krediet nie. Ons weet natuurlik, unsecured credit soos ons dit noem, het ontsettend gegroei in die laaste dekade. En dit het die besteedbare inkomste van ons mark geknou en in hierdie tye waar dit nou regtig wel so druk gaan, is dit nog moeiliker. Maar wat ons in Cashbuild gedoen in die laaste 6 maande, ons het meer intern gefokus en bietjie gekonsolideer. Ons het gefokus op ons interne maatstawwe. Byvoorbeeld ons het moratorium van aanstellings in plek gestel, slegs kriseposte was gevul en daardeur het ons koste van mense maar met 3% laat groei. En ek dink die aantal mense in die winkels is 10% minder in die besigheid. Dis omtrent 500 mense minder, net as gevolg van natuurlik mense wat loop en ander poste elders vind. Op ander dinge het ons meer gefokus op ons kleiner model. Ons is besig met 'n small model store en initial dinge lyk redelik positief. Die model wat ons reeds opgemaak het in Natal doen redelik goed. Ons het ook meer reparasies op winkelvlak gedoen in plaas van groot opknappings te doen. Want in die huidige tye kry mense nie gewenste resultate van hierdie groot opknappings wat in groot koste kom vir die maatskappy nie. Ons het ook 'n paar innoverende projekte wat ons alreeds implementeer het, soos byvoorbeeld ons weerkragreeks wat goed doen en ander projekte wat later af in die mark sal kom
wat ons glo vorentoe sal vrugte afwerk. So al die dinge doen ons om seker te maak dat wanneer dit draai, soos jy sê, die fliek reeds gesien, dit gaan weer beter gaan, dat ons dan meer kompeterend sal wees as dinge verbeter. Dit is interessant dat julle self nie so fliks opknappingswerk doen nie weens ekonomiese omstandighede en is presies dieselfde bootjie waarin julle verbruikers hulle self bevind. 100%. Ja. Jy het nou vroeër verwys na die groter skuldvlakke wat julle teikenmark nou het, die sogenaamde ongesekerede skuld, maar julle verkoop net produkte vir kontant. Julle bied geen krediet aan julle kliënte nie. Hoekom nie en is dit dalk 'n ding om weer te oorweeg? Ja, is korrek, ons bied nie krediet aan nie. Ons het wel trade credit of krediet aan formaliseerde klein besighede, maar dit maak minder as 2% van ons totale omset op. Daar is ook deur Capitec heiliglik in ons winkels is daar lenings wat deur Capitec gedoen word, maar weer eens daai twee saam maksimum 5%. So ek het nog al jare gedink dat in lae marge besigheid jy kan nie beste prys hê en terselfdertyd al dinge op krediet verkoop nie. Ek dink in tye waar dit so moeilik gaan, wanneer mense reeds onder 'n kredietdruk is, sal die verkeerde tyd wees om nou skielik besluit om jou omset te laat groei om op skuld te verkoop. En vir die res van die jaar, verwag julle enige oplewing? Ons tweede kwartaal van die helfte was positief. Ek dink 2,5% op gewees aan 2% vir die halfjaar. Ek glo dit is heidaglik besig om te handhaaf. Daar's nog werk gedoen moet word in die P&L winkels, maar die cashpool begin ek dink die eerste groen spruite van groei weer sien. Etienne, dankie vir jou tyd. Dit was Etienne Prause. Hy is van Cashbuild. Besoek RSG Geldsake se Facebookblad en kom ons gesels. Suid-Afrika het baie streng wetgewing om die mense se inligting te beskerm, soos die wet op die beskerming van persoonlike inligting of die Poppy-wet. Maar daar is besighede wat mense se kontakbesonderhede gebruik vir dinge waarvoor hulle dit nie mag gebruik nie. Die Suid-Afrikaanse inligtingsreguleerder is die instansie in Suid-Afrika wat hierdie wetgewing moet afdwing en dit het pas 'n afdwingingskennisgewing aan 'n maatskappy in Pretoria uitgereik wat bemarkings-eposse aan 'n persoon sonder sy of haar toestemming gestuur het. Advokaat Colin Weapon is op die lyn. Hy is van die inligtingsreguleerder. Colin, baie welkom by die program. Wat is die agtergrond van hierdie saak? Goeie naand Ryk. Sover dat ons aan betref het bemarking aan 'n sekere nie-kliënt van die spesifieke responsible party uitgegaan of bemarker en hulle het dan ook nou toe die saak aanhange gemaak by die inligtingsreguleerder. Die inligtingsreguleerder het dan die saak ondersoek. Ons het dan bevind dat die wetgewing oortree was, spesifiek artikel 69.1 wat vereis, en dit is 'n baie belangrike punt wat ek beklemtoon, wat vereis dat jy eers toestemming moet vra by die spesifieke persoon voordat die bemarking uitgereik word of uitgestuur word. En op een voorwaarde dat hierdie spesifieke persoon nie voorheen geweier het. So, dit is die dubbele vereiste waaraan voldoen moet word en hierdie vereiste was oortree, maar die ander artikels wat oortree was is artikel 11 en artikel 12. Artikel 11 is die toestemmingsvereiste en artikel 12 dat jy die persoonlike inligting van 'n spesifieke persoon, data subject, by hom of haar moet verkry. En dit is een van die vereistes wat ook oortree was. Altesaam was daar ongeveer 3 vereistes oortree. Ja, ek het die persverklaring gelees en dis baie duidelik dat jy moet nou toestemming vra om van hierdie eposse, hierdie bemarkings-eposse na mense toe te stuur. Maar ek kry op 'n gewone dag 1500 eposse en daar's 'n magdom van hulle wat kom van mense wat ek van geen kant af ken nie wat goed aan my probeer smous. So hoe groot is hierdie probleem? Of miskien dat ek dit anders stel, hoeveel van hierdie afdwingingskennisgewings het julle al in Suid-Afrika uitgereik teen mense wat net eenvoudig hulle nie steur aan Poppy nie en net eposse stuur vir mense vir wie en wat hulle wil? Baie dankie. Dit is 'n enorme probleem, is 'n baie groot probleem in Suid-Afrika veral, en wat ons dan vandag gedoen het met ons persverklaring was om gister althans is om die publiek in kennis te stel dat dit die eerste
van sulke afdwingingsbevele was wat ons uitgereik het teen direkte bemarkers wat die wet oortree. So was dit die eerste ene en as ek reg onthou is die reguleerder hier in 2016, 2017 op die been gebring. Dit is net so, maar net om jou 'n bietjie agtergrond te gee, Ryk. Ons het van 2016 af tot 2020 stelsels, prosedure en die hele administratiewe omgewing in plek gestel en na dit het ons nou toe gevra dat ons magte in werking tree en dit was ook gegin in 2021 in 1 Julie en so het ons magte nou in werking getree en ons het nou toe die eerste van ons afdwingingsbevele uitgereik en een van ons eerste boetes teen die Departement van Justisie. Ja, ons het gepraat oor die boete deur die Departement van Justisie. Dit het gegaan oor 'n sekuriteitsprogrammatuur as ek reg onthou. Maar wat beteken hierdie afdwingings kennisgewing nou vir hierdie firma FR Ram Consulting? Wat behels dit? Moet hulle boete betaal of is daar ander gevolge? So FRM moet binne 90 dae voldoen aan die afdwingingsvereiste wat ons vir hulle gestel het. Indien hulle nie binne 90 dae aan die afdwingingsbevel se vereiste voldoen nie, dan gaan ons 'n boete uitreik. Ons noem dit in Engels 'n infringement notice. Dit is nou die finale stap. So dit is dan die prosedure wat ons volg in terme van die wetgewing. So hulle moet basies ophou om dit te doen binne 90 dae. Anders word hulle beboet. Hulle moet ophou en hulle moet seker maak hulle voldoen aan al die vereiste wat ons in die afdwingingsbevel vir hulle gestuur het. Dit is nou om privacy impact assessment te doen. Hulle moet sorg dat hulle 'n raamwerk in plek stel en vele ander vereistes. Maar die vereistes moet voldoen word binne 90 dae. Hanteer julle ook klagte van mense of instellings wat mense met hierdie direkte bemarkingsoproepe kontak en dan versekering en selfoonkontrakte en wat ook al aan jou probeer smous, hierdie direkte oproepe wat gemaak word deur verskeie instellings in Suid-Afrika, want dit is vir my in baie opsigte 'n groter probleem as e-posse wat gestuur word. Ja, ons doen en baie belangrik, as jy kyk na die wetgewing, daar word verwys na SMS's of facsimile, daar word verwys na e-posse. So die wet artikel 69.1 vervat al daardie tipe direkte bemarking en ons hanteer dit en dit is 'n enorme probleem en ons het nou eers begin, maar ons is ook besig om wat ons noem riglyne in plek te stel en hierdie riglyne gaan voor die einde van hierdie maand gepubliseer word. En wat ons ook doen is ons het al 'n aansoek ontvang vir 'n code of conduct van die direkte bemarking Suid-Afrika af, die massa, maar ons het dit ongelukkig afgekeur omdat dit nie voldoen het aan die riglyne in terme van artikel 40 wat ons in plek gestel het. Ek dink daai riglyn behoort baie eenvoudig te wees. As ek jou nie mag bel en nie, as ek nie jou inligting op die regte manier gekry het nie, dan mag ek jou nie bel nie. Ek dink dit is seker die grondslag van so 'n riglyn, want ek dink dit is 'n geweldige probleem en dit is iets waaroor baie mense selfs om braaivleisvure praat, is oor, luister, waar het hierdie mense my nommer in die hande gekry en hoekom word ek gebel? En het julle al 'n kennisgewings uitgereik teenoor van hierdie bemarkingsskemas wat mense bel, onwettig bel? Ongelukkig nog nie, Ryk. Ons het gister deur ons persverklaring bevestig dat ons aan FRM die eerste een van die sulke direkte bemarkingsafdwingingsbevele uitgereik het. En ons is nou besig om 'n traksie te kry en ons gaan ook apart van die riglyne wat ons noem awareness campaigns hou, sodat elke data subject, die natuurlike persoon op die straat, weet wat hy bemagtig is om te doen en ook om klagtes te lê wat ondersoek sal word deur die inligtingsreguleerder. Colin, dankie vir jou tyd. Dit was advokaat Colin Weapon, hy is lid van die inligtingsreguleerder. RSG Geldsake met Moneyweb, elke week saam tussen 6 en 7.
Dis Woensdag aand en dit beteken ons kyk weer na ontwikkelings in die kriptobedryf en Christo de Wit van Lunau is op die lyn. Christo, baie welkom by die program. Bitcoin het vandag deur die vlak van $60,000 gebreek en dis die eerste keer sedert November 2021. Die rand is ook nou heelwat swakker as wat dit toe was, so die randprys vir 'n Bitcoin is nou hier by die 1.2 miljoen rand. Ons het nou al vanjaar verskeie keer gesels, maar omtrent elke keer het ons gesels oor hoe goed kriptopryse presteer, veral Bitcoin. So ek dink ek moet jou meer gereeld op die program kry. Maar wat dryf tans die Bitcoin-prys so aggressief? Ja, right, dit is regtig merkwaardig wat ons tans in die mark sien. Ongelooflike groei, die afgelope jaar het ons ongelooflike groei gesien, maar veral ook die laaste maand, nogals merkwaardig, sedert die sentrale bank in Amerika die beursverhandelde fondse van Bitcoin goedgekeur het, is dit merkwaardig die sneeubal effek wat dit op die mark het. Omdat ons nou deur die $60,000 mark getree het vir 'n Bitcoin, dit is so naby aan die vorige absolute hoogte wat die Bitcoin mark getref het in November 2021, dat dit is amper ongemerkte terrein waarop ons is. Right? Die beursverhandelde fondse dra waarde daartoe by, maar ek dink daar is ook 'n klomp ander faktore wat beïnvloed dat die mark so goed groei. Ek dink ons het nou al in die verlede op 2 geleenthede gesien dat die Bitcoin-prys ook so hardloop en so vinnig hardloop. En dan bereik dit 'n punt waar dit net so vinnig weer omdraai en na die ander kant toe of terugval en aggressief terugval. Nou, ek weet mense kan nie voorspel wat gaan gebeur met iets soos Bitcoin se pryse in die nabye toekoms nie. Maar kan ons iets daaruit lees dat ons in die verlede sulke goeie lopies gesien het en dan weer baie aggressiewe regstellings? Ja, natuurlik. Ek dink as ons kyk na die hele geskiedenis van Bitcoin en hoe die prys en die marktoestande oor die laaste dekade of so beweeg het, absoluut. Ons sien merkwaardige groei in 'n opwaartse kurwe totdat hy sy hoogtepunt bereik en dan 'n drastiese val. Ons het voorheen gepraat oor hoe hierdie halveringsiklusse van Bitcoin om en by elke 4 jaar volg, maar absoluut, ek dink daar is baie analiseerders wat tans ook kyk na hierdie skielike opwaartse kurwe wat ons tans ervaar en daar is verwagting dat daar moontlik 'n korreksie gaan wees, maar op hierdie stadium lyk dit of die mark steeds redelik positief groei. Dit gaan interessant wees om te sien hoe dit uitspeel. Ek sien hier CoinDesk, dis 'n internasionale kripto media platform, sê een van die redes is dat daar omtrent 12,000 Bitcoin gister deur van hierdie beursverhandelde fondse aangekoop is en 10,000 maandag. So daar's 'n baie groot vraag na hierdie beursverhandelde fondse. Natuurlik as iemand 'n belegging maak in daai fonds, dan moet die fonds daai Bitcoin gaan koop om as 'n bate te hou. So dis die groter vraag wat hierdie pryse dryf. Ja, absoluut. En ek dink ons sien dan ook dat die mark groei omdat die mark groei. So daar's meer vertroue in die Bitcoin mark. Hierdie beursverhandelde fondse maak dit dan moontlik vir 'n groter gedeelte van die bevolking om te belê in Bitcoin deur die investeringshuise wat hierdie beursverhandelde fondse huisves. En ek dink ons sien dan dat daardie toename in vertroue in hierdie platforms maak dan ook dat die mark bietjie versterk en dan meer groei in daardie sin. Maar dit gaan ook meebring dat baie mense gaan ewe skielik kyk en sê luister, ek sien die Bitcoin prys hardloop, so ek wil ook Bitcoin hê en dan gaan hulle nou vir die eerste keer die proses begin om 'n Bitcoin te gaan koop en dit natuurlik beteken hulle sal moet gaan registreer as 'n kliënt op 'n verhandelingsplatform. Nou daar is baie goeie, en ek praat van goeie in 'n eerlike sin, platforms in die wêreld en in Suid-Afrika beskikbaar, maar daar's ook baie slegte platforms beskikbaar. So hoe moet iemand wat nou graag hierdie mark wil betree, dit nou op die regte manier doen sodat hulle nie ingeloop word nie? Dit is 'n baie goeie roep om te maak, Ryk, en ek dink ons het gesien na die skokke van die industrie in 2022 dat daar baie, sal ek sê, vuil spelers in die industrie is. Ons het ook in die verlede gesien, as ons in die aanloop van 'n bullmark is, dat al hoe meer en meer mense in kripto begin belê en meer geïnteresseerd is. En daar is 'n risiko betrokke weer watter platform gebruik jy, watter platform kies jy en hoe weet jy watter platform gaan veilig wees. By Luna het ons 'n bewys van bates verslag bekend gestel, wat ek dink kliënte sal help om daardie besluitneming te kan doen. En wat dit basies behels is, ons het 'n onafhanklike auditeursfirma, Moore Johannesburg, wat dit dan verifieer, en basies kyk of al die kripto wat ons kliënte in hulle beursies het, of dit wel in veilige huisvesting by Luna is, en dat hulle die kliënte dadelik hulle kripto kan onttrek indien hulle dit sou wou gebruik. Ja, ek dink die sleutel is ook die platforms in Suid-Afrika is in die proses om gereguleer te word, die FSCA, die finansiële reguleerder.
het reeds gesê kripto geldeenhede is finansiële bates, so dit moet gereguleer word en daai hele proses is aan die gang waar die FSCA dan lisensies aan kriptoplatforms gaan toeken. Wanneer verwag julle dat dit nou gaan gebeur? Want ek dink dit gaan 'n groot dag in Suid-Afrika se kriptogeskiedenis wees as ons verhandelingsplatforms nou deel is van die formele finansiële gereguleerde stelsel. Ja, die kripto-industrie as sulks is reeds deel van die finansiële milieu in Suid-Afrika. Kripto is reeds 'n finansiële produk in Suid-Afrika en kriptomaatskappye moes reeds aansoek doen om 'n lisensie by die FSCA te verkry. Ons wag steeds vir daardie lisensies om toegeken te word, maar ons is seker dit gaan binnekort gebeur en ons kyk uit daarvoor. En ek dink dit is ook een maatstaaf wat gewone Suid-Afrikaners kan gebruik om seker te maak dat die maatskappy by wie hulle kripto koop wel geregmatig is as hulle daardie kriptolisensie het. Sommige voeltjies vlei dat dit dalk so gou as aanstaande maand kan wees, maar as dit gebeur sal ons dit verseker hier op RSG Geldsake dek. Christo, dankie vir jou tyd. Dit was Christo de Wit van Lunou. En na met die tyd ons ingehaal. Baie dankie aan Johan Gous. Hy is hoof van adviesdienste by Sasfin Wealth en dankie vir jou deelname vanaand. En daarmee groet ons van Palesa Matlala, Pieter Botha en Kokreur en vir my Ryk van die Kerk. Dankie vir die saamluister. Jy het geluister na RSG Geldsake met Moneyweb potgoeie elke weeksdag om 7 namiddag. Vir meer Moneyweb potgoeie, besoek moneyweb.co.za of laai die toepassing af en volg Moneyweb News om dagliks op hoogte te bly.